Ek dink die meeste hartseerste ding nê van hierdie wêreld is die feit dat ek gevoel het ek moet 'n groot gedeelte van my, iets waarop ek eintlik trots moet wees, wegsteek, omdat Namibië spesiaal en Suid-Afrika altyd dink alles online is 'n scam. Jou familie, jou vriende, almal dink altyd is 'n scam. Ek het gisteraand Star Seller op Etsy se badge gekry elke maand en jy moet goed oor die 20 000 verkoop om dit te kry. En as jy dan loop uitwerk teen 100 en 200 rand se digitale produkte, hoeveel ek moes verkoop het laas maand, kan jy agterkom dat dit regtig iets is waarop ek moet trots wees. Maar ek wil nie daar praat nie en ek wil nie mense daaroor vertel nie, want wat as hulle my judge? Wat as hulle dink ek is besig met 'n scam of ek is besig met ietsie? So ek het net nooit daaroor gepraat nie. Ek het 'n gedeelte van my heeltemal weggesteek. Maar ek moet dan sê, vandat ek DMS doen, die manier waarop Lizelle met jou praat, gee vir jou regtig daai krag in jou om te sê, ek gaan doen. Ek gaan die mense vertel van my sukses en ek gaan nie skaam wees daaroor nie.